Nou, ons is besig om te praat en ons maak vandag klaar met dis is die AI brief vir lewe vir verandering en ons praat vanoggend oor God se wil. Nou as jy jou Bybel het, dan kan jy saam met my blaai na 1 Johannes 2 vers 17. Is nou Johannes wat hier praat en dan sê hy en die wêreld en sy begeertes gaan verby. Maar wie die wil van God doen, bly tot in ewigheid. Dit is mooi nie. Die wêreld en sy begeertes gaan verby. Maar wie die wil van God doen, bly in ewigheid. Nou, die afgelope tyd was ons besig om saam met jou op 'n journey te beweeg waar ons gepraat het oor verandering en as jy die ander stukke gemis het, dan kan jy dit gaan opsoek op YouTube en in Google onder lig en lewe en daar sal jy dit kry. So gaan kyk gerus daarso as jy van die preke gemis het. Maar in hierdie journey het ons gepraat oor verandering as 'n transformasie in ons lewens om 'n regtige beter en 'n volle lewe te kan hê. Maar ons het ook besef dat op hierdie pad van verandering kom daar hindernisse op ons pad wat maak dat ons nie altyd hierdie volle lewe kan leef en toe ons laasweek gesê ons het gekyk na hurts, habits en hang-ups. Maar as ons ons lewens vermoë in oogskou neem, as jy so 'n bietjie gaan kyk na jou lewe, dan sal jy sien dat dit nie altyd so maklik en eenvoudig is om 'n volle lewe te kan leef nie. Partykeer voel dit, het jy al gevoel of jy net soos 'n puppet is on a string in your own show? Of partykeer dalk jy outeer van jou eie lewe wat jy besig is om te skryf, maar jy weet nie wat geskryf word nie. En daarom is dit so belangrik dat ons kyk na verandering. Maar weet julle, verandering bring 'n nuwe dimensie in jou lewe. Dit is hoekom ons as mense moet verander. Maar het jy al op 'n plek gekom waar jy besluit het, ek gaan verander, ek wil so graag verander, en jy verander iets. En kom ons sê, jy verander om nie meer kwaad te word nie, of nie meer lelik te wees met mense nie, en dan so 2-3 maande down the line, dan druk daar iemand voor jou in op die pad. En wat doen ons? Dan vertel jy vir daai ou hoe oulik hy is. Nee. Ons is mos heilige mense. Ons vertel die slegte goed hier. So om 'n veranderde lewe te leef is nie 'n maklike lewe nie. Want jy sien baie van die goed in ons lewens is resultate van daai hoekom ons sukkel om te leef. Want ons lewens, dit wat gebeur, die goed wat in ons lewens gebeur, is as gevolg van ons handelinge, ons optredes en ons filosofie. En dit maak dat daar baie goed, hierdie drie wat ek nou genoem het, 'n invloed het. Daar's goed in ons lewens wat 'n invloed het, wat hierdie goed shape in ons lewens. 'n Baie van die goed wat ons vorm, shape in die lewe, is baie keer omstandighede. Wat baie keer wonder ons en dan sê ons by onsself, maar ek het nie gevra om te myself te bevind in hierdie waar ek nou myself bevind nie. Of dit kan ander mense wees. Mense beïnvloed jou. Mense, en dit kan goed of sleg wees. Maar mense is die produk baie keer van dinge van hoe jy is op die ou end van die dag. En dan die ander ding is ek myself.
Want baie keer ek myself, as gevolg van die besluite wat ek in my lewe neem, is die produk van my besluite. En dan wonder ek, dat ek op een oomblik was ek hier, en dan bevind ek myself, en ek wonder by myself, hoe op aarde het ek nou hier uitgekom? Jy is nie getoer so en toe nie, net so by the way as jy gewonder het. Maar jy is van hier na daar as gevolg van die besluite wat jy in jou lewe geneem het. Wat die vraag dan vanmôre is, hoe leef ek 'n lewe van verandering sodat dit wat in my lewe, wat ons wil graag God gelukkig maak, wie van julle wil graag God gelukkig maak? Ons allemaal wil graag God gelukkig maak. Maar, hoe leef ek 'n lewe waar die lewe van verandering hou in my lewe? Nou die geleese tekstvers wat ons nou vanmôre gelees het, sê dat hy wat in God, wat God se wil doen, sal vir ewig wees. Maar vanmôre kan ek met sekerheid sê, en jy kan nooit uit my kom stry, en ek sal vir jou wys, dat jy nie altyd ook met die ding reg is, is dat, maak nie saak, hoe mooi mense jy is, maak nie saak, wat 'n goeie goed jy doen, ons allemaal sukkel om in die wil van God te wees. Nou, ek dink die een rede, daar's twee redes wat ek vanmôre wil sê, is hoekom God nie sy wil sommer aan ons openbaar nie, is nie een rede, as hy sy wil vir ons lewens op 'n skinkbord sit, en ons sien dit, is ons as mense wat so ongekwalifiseerd is, so ongehelp is, sal ons nie dit kan hanteer in ons lewens nie. So God moet 'n pad stap saam met my, om die wil aan my te gee soos wat dit nodig is. En dan ook, ek dink hier een ander rede, en vanne het ons het nogals donderdag al oor gepraat, hoekom God nie die wil sommer aan ons openbaar nie, is so dat die duivel die vooruit weet, en dat hy ook surprise, soos wat ons surprise is. Nou die slim mense sê, en ons het al een keer daar oor gepraat, dat God se wil is op verskillende maniere, die een is, om te sê God se wil is vir almal. Nou dit is, God se wil is, dat almal moet geluk hê in die wêreld. So dit is 'n algemene wil van God. En dan is daar 'n spesifieke wil van God, en dit is dat God 'n spesifieke plan vir jou lewe het, wat hy jou wil gebruik om iets te doen. Maar nou gaan jy vanmôre vir my sê, dis great, dis klink so mooi, Leon. Maar hoe kom ek by die wil van God uit? En ek wil vanmôre drie inne noem. Nou die Bybel sê in Efesiërs 1 vers 3, kom Paulus en dan sê hy die volgende, dat ons geseën is met geestelike seëninge in Christus. Daai in is 'n baie belangrike woordjie. Nou die eerste in, hoe ons by God se wil kan uitkom, wil ek vanmôre vir jou noem, is om in verhouding met hom te wees. Nou ek glo dat God se wil in ons lewens geopenbaar word, wanneer ons in verhouding met hom staan. Maar soos wat ons in verhouding met hom beweeg, soos wat ons aangaan saam met hom, so openbaar daai verhouding kennis in ons lewens. Jy kan nie met iemand wat jy nie ken, sy hart verstaan nie. Jy moet daar met daai persoon 'n verhouding wees om daai persoon se hart te ken. So ek moet op 'n plek kom waar ek in regtig waar in verhouding met God kan kom. Ek glo God is 'n familiegod. God is 'n verhoudingsgod en hy demonstreer dit vir ons in die Bybel deur vir ons te sê net sy benaming, die Vader, die Seun. So ons moet werklik waar op 'n plek kom dat ons ook
familieverhouding met God hê, want as ek 'n seun of 'n dogter van God is, wat net 'n kind, as ek vandag my kinders roep, hulle ken my stem. Hulle weet wie ek is. En so moet ons so in 'n familieverhouding, in so 'n verhouding met God kom, sodat ons sy stem kan leer ken. So dis hoekom dit belangrik is, is om in verhouding met hom te wees. Dan die tweede punt, is om in ritme te wees. Nou die wêreld, God het 'n bepaalde ritme, maar die wêreld het ook ritmes. En baie keer is ons as mense meer in die wêreldse ritmes vasgevang. En die ritmes maak dat ons baie keer voel dat iets anderste of ander mense of ander goed is, my lewe beheer. Maar ek moet op 'n plek kom waar ek sê, soos wat ons laas weer gehoor het, Here, neem jy die stuur van my lewe oor, sodat u ritmes in my lewe kan kom. Want ritmes van God bring verandering, ritmes van God bring lewe, ritmes van God bring openbarings. Daarom, want dit is so kom, ek glo, mense so moeg raak, want ons hardloop in die verkeerde ritmes in hierdie lewe van ons. En dit is so kom ons ook, juist in die moderne samelewing, sulke allerhande siektes ervaar, on ons mens, en ek praat spesifiek ook van geestesiektes, wat ons is besig in ritme, ons dink ons is aan die gang, maar jy is uit ritme uit, want as jy nie in ritme met God is nie, is jy uit ritme uit. Hoe kom ek dan by die ritmes van God uit? Eerstens, by die ritmes uit te kom, is die woord van God. Die woord van God leer ons om in ritme met hom te kom. Die tweede punt is, gebed. Ek moet op 'n plek kom waar ek werklik waar in gebed ritmes met hom kan ervaar. Ek wil amper sê, hierdie ritme met God is 'n vibrasie wat gebeur in my lewe. Daar's iets wat in my lewe gebeur, wat 'n verandering veroorsaak. En ek moet op daai vibrasie inskakel, en al hoe ek dit kan doen, is deur die woord, deur gebed, en dan meditasie. Nee, nie soos wat die wêreld dink wat meditasie is nie. Maar soos wat God wil hê, ons moet mediteer. En soos wat God wil hê, ons moet mediteer, is om te dink oor die goeie goed van God in my lewe. Wanneer laas het jy op 'n plek gekom, waar jy werklik waar net gaan sit het, en dink het, oor al die goeie goed van God. En ek wil daarby aansluit by die laaste plek, soos wat hierdie liedjie wat ons gesing het. En dit is, dat ons stil sal word, in die stilte, is waar ons God sal ervaar. Jy sien, ons is so, in hierdie samelewing, in hierdie moderne lewe, is daar soveel stemme, in hierdie wêreld, in my kop, in my lewe, dat ek die stem van God mis. God praat, glo my praat, maar ons mis dit, wat ons kan nie hoor nie, as gevolg, van al hierdie stemme, in die geraas, in hierdie wêreld. So ek moet op 'n plek kom, en dis nie maklik nie, waar ek kan stil word, en ons het hierdie week, toe ons nou met die ander leierskap praat, toe vertel hulle hoe hulle begin oefen het, om stil te word, en hulle bestuursraad, net so by the way, gee hulle pastoor opdrag, om so 2 dae, te gaan afsonder, net, en nie matte rond te rol nie, net af te sonde, stil te raak, en die een wat daar oop praat, hy sê, toe hy dit doen, toe hy daar gesit, dadelijk gryp hy sy selfoon, met, hy miskien moet net, hy net daar een bel, of, toe kyk hy gauw op Facebook, net te check, jy weet, wat is die status updates, tot hy moes geleer het om alles af te sit, nou het was gister vir my, so half, a eye-opener, want ek was by 'n troue gewees, na tussen Diskant, hier en nou weer, Montetjie en Roberts, en ek het nog verdwaal ook so'n 20 kilos rondpad gerei na die plaas toe.
Toe ek daar kom, toe is my vrou bekommerd, maar toe kan sy my nie bel nie. Toe is daar nie selfoon op funksie. En daar ervaar ek, want nou sit ek, nou weet ek nie wat om myself te doen nie, jy weet, nou moet ek wag, buite is ons altyd laat. Nou kyk ek my foon, jy sien opvangsie. Sit ek om neer, later, jy sien opvangsie. Jy sien opvangsie. Wat ons is so gewoond geraak aan die stemme in ons lewens. In plaas dat ek net gaan sit het en sê, Here, dis nou tyd. Nie te praat vir die trou en maar praat in my lewe in. Want as jy in my lewe inpraat, dan kan ek meer verstaan wat die wil van God is. So ek wil jou uitnooi vanmôre om by hierdie plek te kom waar jy net stil word. Here, baie dankie dat ons kan op 'n plek wees waar ons die wil kan ken. Here, dat ons daar gevoel het, Here, ek is alleen in hierdie wêreld, ek sukkel maar aan en doen maar my eie ding. Die woord in het so duidelijk vanmorgen ons om vir ons te sê dat jy een wil, een plan vir my lewe het. Dat jy wil verander en dat hy verandering in my lewe sal bly as gevolg van Godse wil in my lewe. En ek wil bid volgende keer dat jy elkeen sal vat in die arms, en saam met hulle, op hierdie journey van verandering, sal staan. En ek dank jy wat vir my, in Jesus' naam. Amen.